Oh, ek is so moeg gewag op hierdie boot. Wanneer gaan Noag ons nou laat uitkom? Ons is nou al vir ewig hier. Dis nie Noag wat ons so laat wag nie. Dis God. Ons kan nie hier uit die boot klim nie, want daar's nie land nie. Ons sal verdrink in die water. Die boot hou ons veilig. Ai, Abby. Maar hoekom moet ons so lank hier wag? Want al hierdie reënwater moet eers afsak. En God wil vir ons iets leer. Wat wil hy vir ons leer? Eerstens dat as ons vir hom iets vra, hy dit vir ons sal gee. Maar nie dadelik nie. Ons moet eers 'n bietjie wag. Tweedens, God beskerm ons soms as ons moet wag. Soos al hierdie maatjies wat nou by hulle huise moet bly. En derdens, dat die dinge wat ons partykeer voor moet wag, baie keer die beste goeders is. Soos wat? Soos 'n aardbeiplantjie. As jy net genoeg wag terwyl jy vir hom lekker water en son gee, dan kry hy die lekkerste, beste aardbeie. Of vakansie. As mens net geduldig en daai lang rit wag in die kar, dan ewe skielik aan die einde sien jy die see. Of skoenlappers. Hulle moet mos eers in hulle papie 'n wurm wees en baie lank daarso wag. En dan stadig maar seker word hulle die mooiste skoenlapper. O, soos Maria wat 9 maande moes wag voor Jesus uit haar maagie gekom het. Of soos Dawid wat 'n klomp jare moes wag voordat hy koning kon wees. Ja, net so. Kom ons vra 'n paar maats wat hulle dink van wag. Ek het gewag, ek het gebid vir 'n oentjie. Gebed het waar geraak. Hoop en bid en jou gebed sal waar word. Ek het een keer Kersfees persent gewag. En toe moes dit al Kersfees gekom het en toe kom dit nie. En toe wag ek verskriklik lank en uiteindelik toe kom dit. Hallo julle. Om te wag is nooit lekker nie. Ek moes al vir baie goed wag. Wag vir 'n verjaarsdag, wag vir 'n toets, wag vir uitslae. Maar verlede jaar moes ek wag vir 'n verrassing. Ek het nie geweet wat gaan gebeur nie. Op pad na die verrassing het my ma ons geblinddoek. Dit was nie lekker om nie te kan sien nie. Dit was nie lekker om nie te weet wat gaan gebeur nie. Toe die wag verby was, was dit so lekker om te weet. Ons was by die lughawe. Ons gaan Pretoria toe vlieg vir Afrikaans is groot. So ja, wag is nooit pret nie, maar as die wag verby is, is dit altyd lekker om te weet wat gaan gebeur. Lekker dag julle. Sjoe, mens kan nogal 'n bietjie seesiek raak hier op Noag se ark. Maar weet julle, terwyl ek nou hierso sit en wag, dink ek aan 'n Bybelversie wat ons almal kan help. In Psalm 27 vers 14 staan daar: Stel al jou hoop op die Here. Vertrou op hom. Hou moed en wees sterk. Moenie die handdoek ingooi nie. Bly wag op die Here. Bye, maatjies. Jesus is my God.